Wanneer ons planne maak, werk ons doodgaan nie in ons planne in nie. Al weet ek ergens moet dit gebeur. Oor die planne wat ons maak, sê die Bybel in Spreuke 19 vers 21: 'n Mens kan hoeveel planne maak, maar op die ou einde gebeur wat die Here besluit het. Ons maak baie planne waarvan baie nie gaan gebeur nie. Want wat op die ou einde gebeur is wat die Here besluit het, sê die teks. En dit, as ons regtig eerlik moet wees, maak ons baie keer onrustig, selfs angstig, onseker oor wat gaan gebeur met my. Partykeer te mekaar. Wat doen ek nou? Maak ek nog planne? Partykeer kwaad, want ons hou van ons manier. Selfs depressief. Dinge het nie uitgewerk soos ek het beplan het en daarvoor gehoop het nie. En 'n droom is aan skerwe. Het God my dood beplan? Dag, datum, plek en manier? Dit is nie 'n maklike vraag om te beantwoord nie. Soms sê ons nee. Iemand was roekeloos en het sy eie dood veroorsaak. Soms sê ons ja. Want die Here het die streep getrek. Die Here het gesê genoeg is genoeg. Soos wanneer iemand baie ly aan die einde. Ek dink ons moet die antwoord in Psalm 116 vers 15 soek. Kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. Vir my persoonlik is dit genoeg om te weet. God is ernstig oor my, ernstig oor my lewe en ernstig oor my dood. En God dink mooi daaroor. So ek is nie uitgelewer aan God se planne nie. Ek is in sy hart en in sy hande. En onthou, toe ons tot bekering gekom het, het ons ons lewens aan God oorgegee. We surrendered. Ons het hom toestemming gegee vir sy plan met ons.